Kykie, ek wil nou net vir jou sê, as jy weer so meisies vat, jy moet die kat mooi uit die boom kyk, want ek sien die stiefklong van my. Hy raak hargat, ja. Hy is nou eers 3, 4, 5, dink ek. Hy is daar rond. Maar hy het 'n harde gat in hom. Hy sê vir my, "Daddy, can I quickly tell you something, Daddy?" Ek sê, "Yes, of course, Daddy's listening." Hy sê vir my, "Daddy, you are a loser." Ek het dit my oë toe geknyp. Ek knyp, ek sê, "Here, U moet my kalm hou, Here, en U moet die kind help tree in sy lewe, Here. Here, kom help, kom aarde toe en kom help die klong, want hy, ek weet nie of hy bronchitis het of wat met hom aangaan nie." Ek sê vir hom, "Wie wat? In die eerste plek sê jy nie weer, ek wil nie weer hoor jy sê vir my daddy nie, né? En in die tweede plek, jou pa is 'n loser. Want hy het weggehardloop vir jou. Hy run away. Hy's 'n away runner. Hy het so gerun, Here, hy run, maar hy kyk nie een keer agtertoe nie. Die way jou pa 'n loser kan wees, lyk my hy is 'n marathon atleet, maar hy run dat hy bars. Nou sit ek met jou opgeskeep. Nou kom vertel jy vir my wie is die loser. Ek sê vir hom, wie, jy kry nie so pa ingehardloop nie. Die way hy weghardloop vir jou. Nou sê jy ook van loser. Ek sit, die loser sit nou met jou opgeskeep. So man, as julle weer so stiefpa begin te raak. Kyk die kat, kyk eens hulle maniere, man, because why, ja, ek weet nie, die goeie is seker uitgesluit, maar ek sê vir jou, hulle raak partykeer soos piranhas, man. Jy kry hom net nie gestop nie.